Test. Welkom in de klas, we gaan nu Nick, je er twee. Wauw. Het is dan vanmorgen. Ja. So, gaan het net jullie twee wees, mensen? Huh? Was die rest aan het vanmorgen? Nee, ik zou niet zeggen die rest nie. Die was een paar. O, dat die hele paar kinders laat weet, hulle gaan nie vanavond maak nie. Ah. Seker by matriek afsluit. Dis allerhande reëls, nee, allerhande. Oké, cool. So, ja, ons het gelukkig baie min werk. Ons maak die laaste hoofstukkie klaar wat ons behandel hierso. Ek doen nie, jy gaan agterkom, ek doen nie daai kunsmis industrie hier nie. Dit sê jy vra daaroor. Want daar is een dingetjie wat jy moet kan doen, die ander is net leerwerk. So jy gaan sien, ek behandel dit eers hier nie. Ons gaan net emissie en absorptie spectrums gaan doen. Dan sal ons gaan kyk na die kunsmis ook, sommer net, ek weet nie wat ek daar het nie. Jy moet net basis stikstof en fosfor goed kan uitwerk. Dis 'n bietjie klein sommetjie. Right, ons begin oor 'n minuut. En daar is Hofman ook. Kurt.
Right, ons begin. Ok, dat is net een beetje van jullie vanavond. Ons gaan nog volgende week waarschijnlijk klas hê. Ne? En dan wil ik oorweeg het. Ik denk als één week, de laatste week van die school, voor die vakantie, het jullie klomp goed aan. Maar ons sal volgende week al praat. Ik denk, ons gaan dalk die week wat dan kom nie klas hê nie. En dan gaan jij in die lenteskooltijd, in elk geval bij my klas hê, by die school, so ver, en dan, as ons dan terugkom, dan is het voel aan hersiening weer. Is jylle by? Ja. Oké, okay, cool. Kom ons maak gauw hierdie absorptie en emissiespectrum klaar. Het is een stukkie. Oké, okay, wat is dit? Nou, kom so duidelijk vir dit. Sê nou maar, ek het hier so, dit is een boordiagram. So, ek het een voorstelling van atoom hier so. Daar is hy kern. En dan is daar verskillende energievlakke. Dis mos nou hierdie ringe om die atoom. Eerste energievlak, tweede energievlak, derde energievlak. So, dit is net boordiagram. So, dit is half een feit voorstelling van hoe atoom lyk. Nou, wat gebeur? Elkeen van hierdie, in elkeen van hierdie energievlakke is daar elektrone wat rondbeweeg. Nou, een elektron beweeg in een sekere energievlak as gevolg van die kinetische energie wat hy het. Nou, as jy gaan en jy gee energie aan die elektron, so men jy geef hom energie by, sê nou maar in die vorm van lig, jy vat een blauw laser of iets en jy skyn het op die atoom, dan wat hierdie elektron doen, met die extra energie wat hy bykry, kan hy na een volgende, of na een tweede, of na een derde, enzovoors, energievlak toe spring. So kom ons veronderstel, jy skyn een spesifieke blauw lig met een golflengte van, sê nou maar, 186 nanometer. Skyn jy op daar, dis een baie klein golflengte, anyway, kost dit maar so, jy skyn een blauw laser met die golflengte op die elektron, dan absorbeer hy die energie, en as het genoeg is vir hom om na die volgende energievlak toe te spring, dan spring hy na die volgende energievlak toe. En as jy dan weer die lichtstraal wegvat, so jy vat die licht weg, dan val die elektron terug na die vorige energievlak toe. En as hy terugval na die energievlak toe, dan gee hy precies die kleur licht af. So dan skyn daai. So hier soos dit lyk, daai is jou gewone ligspektrum. Nou, absorptiespektrum lyk soos die is die ondersteun. So as jy seker hoeveelheid lig skyn, nou, sê nou maar helium gas toe, dan gaan jy sien, daar is verskillende swart lijntjies wat al op jou absorptiespektrum kom. En dit is verskillende, dit is elektrone en verskillende energievlakke wat lig absorbeer. En dan, as jy die lig wegvat, dan krijg jy wat ons noem een emissiespektrum. Dan gee die water, helium of wat een atoom, of helium bol, helium gas, klomp, klomp, gee die lig af. Dit is basis hoe een fluorescent lig werk. Nou, nie so fluorescent bulb. So wat gebeur is, ons sit seker vir dit stroom in die fluorescent bulb, en daar is gas in die bulb, fluorgas bijvoorbeeld. Dan beweeg die stroom, soos die stroom dier die twee punte, met andere as potentiaal verskil tussen die twee punte, en stroom vloei ook, so excite jy die elektrone, en fotone met verskillende energie word opgeneem, en die fotone val, die energievlakke, elektrone val dan weer terug, na die vorige energievlakke, en dan gee jy lig af. So dis een emissie absorptie spectrum, wat die hele tijd plaasvind. Ok, maar jy hoef te veel hiervan te weet, jy moet een type sommetjie kan doen, en ons gaan so twee of drie van hulle doen vanavond, en as ons klaar, gaan ons as daar tyd oor is iets anders doen. Right, so ek gaan gegeer hierdie memo klein maak, ons moet nie dit sien. Ok, gaan ons, hier soos verskillende energievlakke, daar is 6 energievlakke geteken, ek denk as 9, en hulle gee net vir verskillende ultraviolet, radiasie, sigbare lig, infrarooi en bla bla bla. En dan sê hulle vir jou, daar is 'n onbekende gas in 'n glashouer, en jy skyn 'n helder wit lig daardeur, en jy gaan die spektrum van lig wat vrygestel word meet. Ok, met ander woorde, jy is besig, jy het so emissiespektrum
in jou hand. En jy kan op hierdie emissiespectrum daai golflengte meet. So nou sê dit, jy merk dat die swart lijn in die middel van een rooi band by 642 nanometer is. Bereken gauw die energie van die geabsorbeerde foton. Oké, ons het hier die volgende vergelijk of formule. Die energie van een foton is Planck's constante maal die frequentie van die lig. Nou, die frequentie van die lig, ek ons skryf maar die formule wat jy ken. C is F lambda. So die frequentie van die lig is ook die spoed van lig gedeeld door die golflengte. So jy kan E verander na Planck's constante en in plaas van F skryf jy C op lambda. Alright. Die energie, Planck's constante kry jy, dis 6,63 maal 10 tot die mag minus 34. Dink so. Ja. En dan die spoed van lig is C, so dis 'n constante, 3 maal 10 tot die mag 8. En dan wil jy lambda uitwerk. Nee, jy het lambda. Cool, dis nog beter. Lambda is 642 nano, met andere maal 10 tot die mag min 9. Tik gou daai in jou calculator in. Tik gou in en geef my antwoord. Kom, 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 tik gou in, allemaal. Hallo Hofman, is jy nou Mike nou by? Hallo, yes, 3,09 maal 10 tot die mag minus 9. Oké, okay, cool. Het jy dus het so? Ek dink het rond en na 3,1. Ja, 3,1. Ja, okay, dit is ook wat ek gekry het met die vorige klas vanmiddag. 3,1 maal 10 tot die mag min 19 joules. Right, cool, 3 punte in die sak. 1 punt vir die invul van die formule. 1 punt vir die antwoord. 1 punt omdat jy 'n nanometer kon invul. Nice. Bewys dat die elektron slegs een energievlak verhoog is. Okay, so wat jy moet doen is, okay, daar is nou verskillende maniere om het reg te kry. Maar ek wil net die standaard manier vir jou wys. Jy moet nou kyk of daar iewers 'n verskil in daai energievlakke is van 3,1 maal 10 tot die mag min 19. En jy moet dit nou met 'n sommetjie doen. Soek gou iewers. Ok, die verskil tussen die eerste en die tweede energievlakke 16,3. Dis die tweede een, hoor. Ok, die verskil tussen die tweede en die derde energievlak is 3,1, né? So jy skryf delta E, hoe verandering in energie is 19,4 maal 10 tot die mag min 19 minus 16,3 maal 10 tot die mag min 19 en dit is 3,1 maal 10 tot die mag min 19 joules en dan sê dit wil sê vanaf vlak 2 tot 3. So jy het net vanaf vlak 2 tot 3 of energievlak 2 tot 3 verhef, né? So jy is verstaan, as daar 'n ander waarde was, sê nou maar, daar was 'n waarde van 4,2 maal 10 tot die mag min 19 joules, dan sou jy raak gesien het, dat hy gespring het van die tweede na die vierde energievlak, né? Maar die verskil tussen 20,5 en 16,3 is 4,2, né? Né? Ja. Cool. Right, so dis nie baie moeilik nie. Kan jy is op jou eie. Vinnig. Ek het 'n glas tube met waterstofgas in. Indien ek lig deur die glas skyn, word die golflengte van 474 nanometer gemeet. Dis nou by op 'n emissiespektrum seker. Bepaal tussen watter twee energievlakke die transisie plaasvind. Met ander woorde, bepaal tussen watter twee energievlakke daai elektrone beweeg.
Oké, formule lijkt zo. E is gelijk aan HF. Dit wil zeggen, E is gelijk. Jij kan hier die ding verstrijd in die begin ook schrijven. Betekent, schrijf net HC op lambda. Van die begin af. Maar leer die formule. Ik krijg 4,2 maal 10 to the mag min 19 joules. Wacht eens, zelfs is het niet gekregen. Boom, is het energievlak 4 en 2? Ja. Hoe antwoord je dat? Het is een bepaal, jij kan zien, het is een energie. Vlak 2 en 4. Dis eintlik vanaf energie vlak 2 tot energie vlak 4. Verstaan jy? Okay. Hierso is hulle antwoord. This energy interval corresponds to the transition from energy level 4 to energy level 2. So dit is eintlik beter om te sê van. Nee, daar is een lieg. Vanaf 4 tot 2. Ek dink nie so nie. Dis 2 tot 4. Dit maak jy saak nie. Nee, ons moet nog mooi dink. Die vrou het vir ons geleer, ons moet gewoonlik sê energie hoër minus energie. Weet jy hoekom? Jy is reg. Ons antwoord is verkeerd. Dit is eintlik vanaf 4 tot 2. Hoekom? Want hierdie word gemeet op 'n emissiespektrum. En emissiespektrum is wanneer 'n elektron afval van 'n hoër na laer. Wanneer hy van 'n hoër na laer energievlak val, dan gee hy die lig af. En dan kan jy die meting doen. Verstaan jy? So hy val eintlik af en dan kom die emissie. Is jy daarby? So is beter om te sê van 4 tot 2. Oom, hoe kan ons net geweer sê, hoekom van 4 tot 2? Ok, wat gebeur is, as jy, hier is jou atoom, ne, en daar sê nou maar 2 energievlakke. Ja. Nou, as ek elektron hier het, en ek gee nou vir hom energie, dan spring hy na die volgende energievlak toe. As ek genoeg energie vir hom gee. Dan absorbeer hy die lig. Dan kry ons 'n absorpsiespektrum. Nou, wanneer jy dan die lig wegneem, dan val die elektron terug na die vorige energievlak waar hy vandaan kom. Dan gee dit lig af. Dan het jy so 'n pikswart spektrum. Ek gaan gou kyk of ek dit kan doen. Kom ons teken gou een. Dan het jy 'n spektrum wat so lyk, pikswart. Nou, hy is nou heeltemal swart ingekleer, né? Ai, nou kom kan ek hom nie inkleer nie. Hy is swart. My swart kan nie inkleer vandag nie. So, imagine nou net, hierdie hele ding is swart, Kurtie. So swart. Dis 'n emissiespektrum, die hele ding is swart. En dan sekere gedeeltes, in hierdie geval, omdat dit net een elektron voorstel, gaan jy sien nou maar 'n rooi lijntjie kry. En daar is die lig wat afgegee is, toe hy val. En daar kan ons nou 474 nanometer meet. Ok. En dis hoekom hulle sê, van 'n hoër na 'n laer energievlak, want
ons het die meting gedoen by emissiespektrum wanneer die elektron geval het van een hoër na laar. So die elektron het gebeweeg van sê nou maar die vierde energievlak na die derde een, of van die tweede een na die eerste een. So dit is Interessant om te sê. Ja? En hy is toch om net voor gauw kan accept. Ek doen? Oké, okay, so dis beter om van die hoër na die laer energievlak te vat. Maar die vraag het jou nie geleen dat is, hulle het net gesê tussen watter, tussen die vierde en die tweede of tussen die tweede en die vierde. Maar as jy vra, hy transisie van 4 na 2 van die hoogste na die laagste. Hierdie werk maar, is oom, ek bedoel soos hoe weet jy dis van 4 na 2? Oké, okay, kyk hierso. Ons het gekry 4,2 x 10 to die mag min 19 joules as 'n antwoord, né? Energie. Ja. Wat vrygestel word. En kyk hierso. As jy nou kyk, die, as jy tussen die vierde en die tweede in gaan, daai afstand daar, tussen 20 en 16,3. Wow, daar is die 4,2. Okay. Jy moet het gaan soek. Ons het het nou net per ongeluk geweet, want ek het nou per ongeluk stupid gewys, 4,2 gebruik in die vorige som, toe het ons gesien, oh, tussen 4 en 2, sien jy? En dis ook om ons het dadelijk geweet het in hierdie som ook. Ok, nou wil jy net nog een dingetje doen. Elektron volt. Ek gaan dit op 'n ander manier verduidelik. Nou, hulle kan ook, hallo Anay. Hallo oom, skies oom, ek dog het soos usual 4:15. Jammer dat ek laat is. Fyn. Jy mis niks vanaand nie. Ons doen net hierdie emissie en absorpsie spectrums en dan gaan ons 'n paar ander sommetjies op ons eie doen. Wat lekker is. Ok, great, dankie oom. Ok, kyk gou hier. Hulle gee nou vir jou hier die energievlakke. So wat jy moet net visualiseer is, daai energievlakke is eintlik hier is die kern. En hierso is A. Nee. Dit is die eerste energievlak. Dit sal A wees. Daar is die tweede energievlak, derde een en vier. Daar is vier energievlakke. Maar hulle maak nou nie die lijntjies vir jou, sonder om 'n boordiagram te teken. So nou sê dit, in die oorstaande diagram is verskillende energievlakke van waterstof. Bepaal die golflengte van 'n foton wat sal tussen A en C in die lynspektrum beweeg. Met ander woorde, iets wat tussen daai twee sal beweeg. Met ander woorde, as hy sy absorpsiespektrum, dan gaan hy op en in die emissiespektrum gaan hy af. Nou het hy 'n snaakse tekentjie daar, elektron volt. Ons bespreek gou dit. Die energie, omdat ons met sulke baie lae hoeveelhede energie werk, het hulle 'n eenheid daarvoor wat hulle elektron volt noem. So die energie is E maal V. Daar word elektron volts genoem. En eintlik waarop het neerkom, jy kan dit convert na joules toe. Nou, deur jou elektron volts waarde, jou EV waarde, te maal met, ek denk 1,6 maal 10 to die mag min 19. So enige van die waardes, daai gee vir my joules. So as hulle nou vir jou sê, bepaal die golflengte van 'n foton wat sal beweeg tussen A en C, dan gaan ek net sê 1, ok? Energie van 'n foton is Planck se konstante maal die spoed van lig op die frekwensie, denk ek. Ek ken nie daai vergelyking nie. Ek werk met die ene. H, F, en F is C op lambda, so daar is H, C op lambda. Ok, dat is beter. Right? So, as jy nou die transisie tussen A en C sien, dan gaan jy sê, dit wil sê, E is gelyk aan, kyk gou mooi die verskil tussen A en C, jy kan sê, jy kan die boonsteen minus die ondersteen doen, minus 1,5 minus 13,6. Dis elektron volt verskil, boonsteen minus ondersteen, en dan maal jy met 1,6 maal 10 to die mag min 19, wat die lading van 1 elektron is. Wat kry jy dan? Die memo gaan net dit doen. Die memo gaan nou net clever wees. Hulle gaan net die verskil doen. Hulle gaan net sê, daar is bog wat ons doen. So hulle gaan sê, ag, vat net 13,6 minus 1,5.
Nou. En maal dit met 1,6 maal 10 to die mag min 19. Oké, okay. So hulle het nie gewaar oor die tekens nie. Ek weet nou, ek het die memo gesien. So moet nie te veel stress oor die tekens nie. Oké, okay, wat is daai? 13,6. 1,94 maal 10 to die mag minus 18. Minus 18? Jules. Ja. Right, cool. So nou het ek die e-waarde die kant. 1,94 maal 10 to die mag min 18. Ek gaan nie die afgeronde antwoord eintlik wil gebruik nie. Ek gaan net answer wil gebruik. En Planck se konstante 6,63 maal 10 to die mag minus 34 maal, wat ga hierdie skuif? Maal 3 maal 10 to die mag 8 op lambda. En dan kan ek lambda uitwerk. Ons nou te lui. Nou. Kyk of jy 1,3 maal 10 to die mag min 7 kry. Oom, so ons kry die 1,6 maal 10 to die mag 19. Ja, jy moet het eindelijk weet, want dit is die lading van een elektron. Dit is, ja, dit is een constante. Dit staan op jou formuleblad. Jou formuleblad gebruik nie net een minus, 1,6. Maar jy weet ons nou al met teer elektrostatika somme, dat jy een minus of een plus kan gebruik, dit hang af wat gebeur. Oké, okay, volgende vraag. Dan is ons klaar met het. Watter transisie verteenwoordig een foton met die kleinste golflengte? Maar kom eens kijken of ons het kan uitfigure. E is HF. Dit betekent dat die energie is direct evenredig aan die frequentie. Hoe hoor die frequentie, hoe hoor is die energie? Nou, maar, die frequentie is C op lambda, so die frequentie is weer omgekeerd evenredig aan die golflengte. So, een klein golflengte het een hoë frequentie, en een hoë frequentie het hoog energie. So, wat een transisie verteenwoordig die grootste, ach sorry, die kleinste golflengte. Wel, die transisie wat die kleinste golflengte verteenwoordig is die een met die hoogste frequentie en die meeste energie. Ja. Die meeste energie gaan jy waarskynlik van A na D toe gaan. Ja. Ek hoop hulle laat ons toe om meer as een. Daar is die grootste sprong. A na D. Oom, ja. Ek weet, juffrou het vir ons verduidelik, daar is soos een verskil tussen sprong en val of iets soos dit. Soos kan oom net dit. Ja, sprong is wanneer jy opgaan. Okay. En val is wanneer jy afkom. Ja. Maar, altijd is dit nou maar by atoomlijn emissie, of is ek een by die emissie en die ander by absorptie, of spring is by absorptie, want dan absorbeer hy die energie en dan spring hy op naar die volgende energievlak en val is by emissie. So kom ons vat gerug hierdie prentje, want dit is goed dit. Kom ons sê, hier is een elektron by die energievlak A. Nou, daar. En die energievlakke gaan net op. Nou, as ek nou energie toedien, dan spring hy op naar die volgende energievlak. Nee. Ja. So daar is spring op. As ek die energie wegvat, dan val die elektron weer terug naar die ondersteun. Absorptiespectrum lyk soos volg. Daar.
die ondersteun met die sekere swart lyntjies in. En die emissiespektrum is die swart blok met die streepjies in, min kleur. Ja. So, wanneer hy excite word, wanneer hy energie kry, dan gaan hy na energievlak verder van die kern af. Kom, doen dit net op 'n ander manier. Hier is die kern. Hier is die energievlak. Hier is die tweede energievlak. Hier is die derde energievlak. Onthou, hoe nader die elektron aan die kern is, nou, hoe meer energie het hy nodig om naar die volgende energievlak toe te gaan. Ja. Maar hy het baie meer energie nodig om van die eerste naar die tweede, ach, van die eerste naar die derde energievlak toe te gaan. So het hy sommer 1, 2, 3 vlakke gespring. Okay. Ja. So hy absorbeer energie, dan absorbeer hy lig. Dat jy is een klomp lig met swart lyntjies, dan gee jy, dan vat jy die energie weg, dan straal jy weer lig uit. So dan het hy een swart blok met liggies wat uitstraal. Okay. Dankie, oom. Ons is klaar. Ek wil nou gaan, jylle moet voluntary vir my sê wat jylle nou wil doen. Wel, ons is nou bezig met die kunstmet industrie. Okay, kom ons kyk wat ek daarvan het. Ek het, denk ek het enig iets daarvan nie. Nee, niks. Juffrou het basically vir ons gesê dat dit gaan leerwerk wees en dan moet jy net weet hoe om daai sommetjies te doen om soos uit te werk hoeveel gram sê nou maar stikstof dit het okay. Of so. Kom ons doen gaan dit. Nou, daar is een bietjie leerwerk by. Jy moet nou weet wat die type elemente hulle in koolstof ach, in kunstmis ingooi, met ander woord, jy het kalium, jy het fosfor, jy het stikstof, jy het koolstof, allerhande sulke goed, en wat doen elke een? So jy moet nou weet, groen plante hou van stikstof, en dit hou van fosfor, en dit is een klomp leerwerk. Nou, daar moet jy weet. En dan moet jy die Haber-proces en die Oswald-proces leer. Nou, en dis, saam maak ons kunstmis van die Haber en die Oswald-proces. Maar daar is net leerwerk. En dit kan, dit gaan jou hart klap as jy het die ken nie. Nou, kan. Rarig, jy gaan harde ou kry as jy het nie ken. Oké, okay, en dan moet jy een pak kunstmis kan identificeer. Ek weet nie eens waar my voorbeeld van dit is nie. Hier is dit. Oké, okay, hier is nou classics. Kan jy dit lees? Hallo? Laat jy sien in die hand. Ja. Daar is 20 kilogram kunstmis. Dis ek die voorbeeld wat elke handboek is. So, oké, okay, cool. Daar is 20 kilogram. Dan is 36 daar is een presentatie. So, dit sê vir my, kom ons bespreek het so. Daar is die sak se massa. Daar is die presentatie kunstmis in die sak. En dan daar 315 word, ons noem het NPK, NPK, stikstof, fosfor, kalium. Nou, dit is een NPK sak. Dit is jou basic, kalium, fosfor en stikstof, is jou basics in die sak. Right, nou hulle weet, hoeveel gram kalium is daar in die sak? Oké, okay, dan sê ek die volgende. 36% van die 20 kilogram is kunstmis. Die rest is sand. Nou. So, hulle verkoop nie vir jou sak kunstmis nie. Hulle verkoop vir jou 7,2 kilogram kunstmis in 'n 20 kilogram sak. Ha. En dan gaan ek die 7,2 kilogram verdeel in die verhouding 3:1:5.
So die kalium is net 5 uit die 9 dele, né? Is dit reg? Ja. Maal 7,2. Dis 4. En dit is 4 kilogram kalium. En ek gaan frek sukkel om nou vir jou nog een voorbeeld te kry uit vorige vraagstelle uit. Hoekom? Hulle vra het jy baie nie. Hulle vra het jy so baie nie, ne? Hoekom nie? Is te makkelijk. Easy. It's easy. Ne? Oké. Okay. So dit is kunstmis en die rest is die Oswald en die Haber proces en jy moet jou chemie recht time. Jy moet nie die Oswald en die Haber proces nou hersien nie. Glad nie. Jy gaan het leer soos jy biologie vraag leer voor die examen. Verstaan jy dit? Jy gaan eerder hersien die dinge wat jy, kan ek sê, wat jy moet verstaan. Daai gaan jy net, daai naweek voor die tyd gaan jy vir jou uur uitsit of 'n 3 kwartier uitsit om die Haber en die Oswald proses te leer. Cool. Jy is op jou eie. Hierso is 'n gedeelte wat so lyk. Daar is 'n blok. En hy weeg 3 kilogram. Dan is hy, kom ons sê, 5 meter boor die grond. As hy by A is. Sodra hy by B aankom, nee, ok, hy is in Russie so, die snelheid is 0. Sodra hy by B aankom, dan is beweeg hy teen 2,8 meter per sekonde. Nou, ek wil weet by jou, 1, wat is die arbeid op die boks as gevolg van wrijving? Daar is nie een wrijving, dit is een oppervlakte nie. Teken gaan die prentjie. Of vraag my een vraag as jy sukkel. Watter vergelykings kan ons gebruik? Help. VNC miskien. VNC gaan werk. Ok, dit is die verandering in kinetische energie, plus die verandering in potentiële energie. Jy kan hom gebruik, of jy kan V net gebruik. Dit is die verandering in kinetische energie. Albei werk. Koos doen die boonsteens. Nee, kom ons gee jou kans om enig een van die twee te kies en dit te doen. En albei gaan dieselfde antwoord wees. En jy het 2 minute. Ja, kies een. Daar is nog een ander manier om het te doen. Cheat manier. Yes, ek hoop rarig, daai ding kan so vinnig beweeg daar. Ek het sommer net iets my kop gedink, nee.
Ja, ik kan het doen. Ik kan het doen. Wie werkt met die rode? Wie werkt met die blauwe? Wat in gebruik jij, André? Die rode, man. Die rode, wie gebruikt die blauwe? Wie gebruikt niks? Gebruik rode. Oké, moet ik het doen of moet ik wachten voor jou? Kom, ons doen het samen. Die arbeid niet conservatief is die arbeid als gevolg van wrijving plus die arbeid als gevolg van die normale kracht. Daar is jou twee niet conservatieve krachten, so hulle arbeid moet in berekening word. Daar is 1/2 maal massa maal eindsnelheid kwadraat minus beginsnelheid kwadraat plus die verandering in potentiële energie wat mg hoogte finaal minus hoogte initial is. Nou, die arbeid als gevolg van wrijving wil ons uitwerk, soos kan het jy nie. Daar is net 0. Die box is 3 kg. Die eindsnelheid is 2,8 kwadraat minus 0 plus die massa van die box, wat weer 3 is, 9,8. Die hoogteverskil is 0 minus 5. Dan tik ek daar in my calculator in. Wat krijg ek dan? Wat is dit so moeilik in? Minus 135,24. So dit is 135,24 joules die arbeid is gevolg van wrijving. Nou wie net is moeilijk. Ja. Moet een mens die minus wegvat, maar het is toch wrijving en het werk teen rigting. Ja, weet je wat, dit is actually een briljante vraag. Ek het nog nie onlangs gekyk wat, hoe hulle nou die memo's skryf in dit nie, of hulle die minus nog daar los en of hulle hom nou insit net in een richting, met ander woorde, teen die richting van beweging. Verstaan jy? Wat jy vraag is baie valid. Ek weet nie hoe hulle dit onlangs doen nie. Hulle het vir 'n lang tyd het gelos as 'n minus en toe ook weer 135 gaan skryf. So ek wil net gou vinnig kyk, wie het ek kan jou nou sê, dis, daar is nie baie stresse daar oor nie. Dat is wel wat van kyk, man. Ja, weet jy wat is een valid punt? Ons moet net kyk hoe hulle dit nou doen deesdae, want ek is so bevrees, hulle is nie te gestres oor daai nie. Ja. Laat ek gou gaan kyk daarna. Ek wil net 'n onlangse 2020 memo kry. Net kyk hoe die departement dit los. Want jy is reg, daar is basis die antwoord wat reg is. Soveel. Maar ek kan ook 135,24 joules energie opgeneem, ne? So, daar is die aantal energie wat opgeneem word, ne? Ek wil nie so voorstel. Is het 2018 voorstel. Oké. Okay. En het lyk asof hulle die vier klein f is 1,39 wat 10 ter mag 6 joule gelos het. Minus gelos het. Wat is as minus gelos? As het die werk net aan die arbeid van die wrijving was. Oké, okay, dan wil ek net weet, gebruik hulle daai stukkie weer in die volgende gedeelte van die vraagstel? Oké. Okay. Maar dan gee het vir sy wel het rede hoekom hulle het gelos het as 'n minus. Iets wat ek langlaas gekyk het nou. Oké, okay, ons sal nou, kom ons vat net gou 5 minute na hierdie som en dan sol ons dit uit. Right, ek kan ook weer net gebruik het. Dit is die arbeid as gevolg van wrijving plus die arbeid as gevolg van die gravitasiekomponent en dis net daai twee. Jy kan dink aan gravitasie. Onthou, WG is dieselfde as WG parallel.
Maar ik kan niet daai in gebruik nie, want ik het hier die afstand, ek het hier die parallele oppervlakte se. Ek kan nie 'n hoek, ek het nie 'n hoek nie, so ek kan nie daai parallele kom, ek kan nie FG parallel uitwerk nie. Ek gaan dit nie kan uitwerk nie, want ek het nie 'n hoek nie. Ek kan nie 'n hoek uitwerk nie op hy nie. So ek kan net sê dis die verandering in kinetiese energie. Is jy daarby? So daai is wat ek wil hê. Nou hierdie een is net mg delta x cos theta en daar is half maal die bokse massa maal sy eindsnelheid wat 2,8 is minus 0 2,8 kwadraat minus 0 nou hierdie, kyk nou mooi wat hier gebeur hierdie ene is massa maal gravitasie maal die afstand van 5 meter wat hy val cos 0 grade en dis dieselfde as daai gedeelte So die antwoord is, die som is precies diezelfde. Jy gooi net daar in die oorsoen toe, word hy een minus. Selfde wat hy minus 5 omhoog, dan krijg jy diezelfde antwoord. Ok. Is jy daarby? Dit is belangrijk. Ek wil net die concept jou vastbouw, dat jy daar gebruik of... As jy hoogte verskil het, dat die NC makkeliker is. Kom ons soort gaan gauw een uit van die vraagstelling. Dat is nie nie. Okay. Ek gaan een soek vir julle, okay. Right. Ek sal terugkom hier toe. Nog een. Right. Nog een vraagstel een sommetjie. Daar is een box. Ja. En hy is 8 kilogram. En my is 0,2. Nou, ek is bezig om 'n krag uit te oefen op die box. Teen 40 grade. Daai krag wat ek uitoefen is kom ons sê 30 Newton. Ek wil weet wat is die versnelling van die boks. Go. Daar is nou niks by nie. Niks trek, touwkies, ach, niks aan die touwe en aan die blokke nie. Kyk net gauw of jy daai kan kry. So is jy antwoord het?
Ok, Hofman, ek kry nie nou, een voorbeeld wat die, arbeid as gevolg van wrijving vraag as een vraag nie. Het is baie frustrerend. Ja. Ek kry 0,91 met een persoonlijke betrokken. Ok, kom ons kyk. F res is gelijk aan MA. Nee. F res is MA. Ok. Gaan ek gauw vrye lichaam teken van al die kragte, dit gaan my baie help. Wel, ek het normaal. Ek het FG. Ek het wrijving in die richting. Dan het ek een toegepaste kracht, wat een x-component het, ne? En een y-component het afwaarts, ne? So as ek nou na my f-res kyk, en ek kies die richting as positief, dan is het minus friction plus die x-component is 8a, ne? So nou wil ek gaan en die wrijving gaan uitwerk deur na die tabelletjie te kyk. So die wrijving kineties is mu n. Dis reg, né? Maar n is gelijk aan fi plus fg. Né? Volgens my kragtediagram. N is gelijk aan hallo? Hallo? Ek verkeerd. Ok, so die y-component is wat? As jy 'n driehoekie teken? Nou is 40 grade. Die y-component is sin, ne? Ja. So dit is 30 sin 40 plus mg. So, is nie 'n baie lekker som nie, ne? So, n is 30 sin 40 plus 8 maal 9,8. Dit wil sê, die kinetiese wrijving is 0,2 maal 30 sin 40 plus 8 maal 9,8. Sluit die hakkie. Ok, en dit is 19,5367. Right, nou gaan ek op. Minus 19,5367 plus fx. Fx is weer cos. Dit is 30 cos theta of alpha. En dit is 8a. Daai tik ek net. So ek sê, minus onse plus 30 kos 40. Ja, dan kry ek error. Dit kan ek ook uit gebruik. Hierdie kry ek as 3,4446 is gelijk aan 8a. Dan deel ek net met 8. Dan kry ek a as 0,43 meter per sekonde kwadraat. Regs. Ek hoop jylle kan dit onthou. Nog een? Nee. Ek het ons nog sien as die kaart nie. Ek wil call it a day. Jy gaan volgende week nog klas by my hee, dan gaan ons waarschijnlijk een week afvat, so dat jy alle ander nonsens by die school kan uitsoort, soos uitstap en al die goed. Ek wil nie kyk na die, week kyk na die, wat jy hoe jylle rooster lyk. Daarna het ons lenteskool vir 'n week, en daarna, as jy terugkom van lenteskool, vers sien ons. Nou. Regkom. As daar nie baie by die school aangaan oor 2 weke nie, dan kan ons weer klas hê. Is not a problem. Ek het net sy idee, daar is vrek baie wat aangaan.
Maar ons sal volgende week daar praat. En dan jou huiswerk is volgende. Hier is jou huiswerk. Jy gaan vir my een memo soek op een 2018 of een 2019 vraagstel, en hulle gaan vir jou vraag, wat is die arbeid as gevolg van wrijving? Ek wil weet, gee ons een minus antwoord, of moet ons het convert na plus toe? Ek krijg te min van die somme om te kyk. Ek sal gaan met, as ek moet raai, sal hulle aanvaar as jy die minus antwoord los. Want hulle hou nie van teen die helling op, die type goed nie. Right, so kyk gauw daarna en dan laat jy my weet met die WhatsApp. Cool. Okay, cool. Mooi loop. Ons begin met Newton. Dankie, oom. Newton goed is herzien as ek jou weer sien. Universele gravitasie, Newton 3, ons gaan een vector ding doen, al die goed is wat jy heel eerste moet herzien, want dis die makkelijkste. Oom, as daar op een punt ook tyd is, kon ons miskien elektriciteit doen. Okay. Dit is nou die vraag wat die meeste gevra is. Elektrische stroombaan is die meeste gevra hersien. Dan sal ek herinner dat ons, kom ons begin somme daarmee hersien dan. Okay. Want oom, ek kan altyd die goed doen soos in ons boek, en dan vra hulle soos die moeilike goeders in die toetse, waar soos drywing en alles inkom. Okay, right. So, help me dat hulle dus met stroombaan begin hersien. Want okay. Allemaal sukkel ek met daarmee. Dankie oom. Okay, cool. Bye-bye. Hi, Boom. Bye, Boom.